Vingerlek lekker kampos. Gebring aan jou deur die Kaalvoet Kampers. Vandag maak ons 'n lekker creamy garlic steak alfredo pasta. Kom ons kyk wat het jy nodig, jou bestanddele. Garlic, olyfolie, vars geroom, botter, parmesaan en speserye van jou keuse. En dan ook natuurlik steak. Vir hierdie resep het ek lekker 2 stukkies sirloin gebruik. Dit hang natuurlik af hoeveel mense jy dit voorberei. Dan ook vir hierdie resep werk tagliatelle pasta die beste. Sny jou steak in reepies, net nie te dun nie, so lekker breërig. Dan in 'n pan verhit jy 'n bietjie olie en jy braai daai reepies steak tot hulle lekker bruin is van kleur. Jy sit jou speserye by, sout, Worcestersous, spice, gee altyd vreeslik lekker geur aan die kos. En dan is ek ook natuurlik vreeslik lief daarvoor om Ina Paarman se braai en grill spice by die kos te sit. Nou daar kan jy sien hoe lekker daai steak en geure en speserye nou in die vleis vasgevang is. Haal dit uit die pan uit, hou dit een kant, maar gebruik daai selfde pan en dan sit jy 'n klontjie botter in, so 3/4 teelepeltjie garlic en dan jou fyn gekapte uie. En dit braai jy lekker in daai pan tot die uie lig van kleur en deurgaar is. In 'n aparte pot het jy natuurlik die tagliatelle pasta soos normaal gaar gemaak in water met 'n bietjie sout en olie by. Dan terug na die pan waarin ons die uie en die garlic gebraai het. Daarby sit jy jou room en dan ook jou parmesaan in. En dan sit jy jou gaar steakreepies daarin en jy laat dit prut. As jy dit dan alles saam meng, dan kry jy daar maar 'n vreeslike lekker besigheid. Hoe sal ons sê, vingerlek lekker kampkos. Geniet hom.